Goeiemôre almal, Vrydagoggend. Vandag is dit die 13de Maart, die jaar 2026, 'n lieflike dag geskenk deur Abba Vader aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend wil ek jou vra, wat is jou kosbaarste besitting? Is dit 'n man? Is dit 'n kind? Is dit jou huis? Is dit jou voertuig wat jy het? Of is dit daai groot ring wat jy dra, daai knoets wat jy aan jou vinger het? Nee, dit moet hierdie boek wees, die Bybel, die woord van God wat jy kan indrink, wat jy kan opeet, wat jy kan vra, Here, dat ek so 'n bietjie manna vanoggend uit u troonkamer kan ontvang, Here, of wanneer jy ook al jou beste tyd is om Bybelstudie te doen, miskien is dit jou beste tyd in die aand, maar dit maak nie saak nie, en ek wil vra, waarmee gaan die jonge sy pad suiwer hou? Dis die woord van God, dis die enigste manier, my boetie en sussie, wat jy kan God behaag, deur die wet van God te hou. Nou Psalm 119 het 176 verse, en elkeen gaan oor die wet van God. Hoe belangrik dit is om die Here te dien. Nou, ek wil nou nie al 176 lees nie, want ek sien my man se oor rek al reeds. So, maar ek wil net 'n paar verse vir jou voorhou. En die opskrif daar is heerlikheid van die goddelike woord. Nou dit het 'n alfabet letters waarmee hy begin, en is Alef. Welgeluksalig is die opregtes van hart, wat in die wet van die Here wandel. Welgeluksalig is die wat sy getuienisse bewaar, hom van ganse harte soek. My boetie en sussie, soek jy nog die Here deur sy aangesig en nie net sy hand nie. Ook geen ongeregtigheid doen nie, maar in sy weë wandel. Wat is die wil van God vir jou? U het u bevele gegee om dit trou te onderhou. Ag, was my weë maar vas om die insettinge te onderhou. Of hoeveel keer voel ons nie so nie? Jy's bietjie wankelrig, jy weet nie hoe is jy nou in God se wil of nie. Dan sal ek nie beskaamd staan en op al u gebooie let. Ek sal u loof in opregtheid van hart, en as ek u regverdige verordeninge leer. Ek sal die insettinge onderhou, verlaat my nie geheel en al nie. Bet, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, deur dit te hou na u woord? Ek soek u met my hele hart, laat my nie afdwaal van u gebooie nie. Laat die wêreld en sy begeerlikhede jou nie aflok van God en sy woord nie. Ek het die woord in my hart gebêre, dat ek teen u nie sal sondig nie. Halleluja. Lofwaardig is u, o Here, leer my u insettinge. Ek het my lippe vertel van al die verordeninge van u mond. Ek is vrolik in die weg van u getuienisse, soos oor allerhande rykdom. Ek wil u bevele oordink en op u paaie let. Ek sal my verlustig in die insettinge, u woord sal ek nie vergeet nie. Gimmel, doen goed aan die knegt, sodat ek kan lewe, dan wil ek u woord bewaar. Open my oë, dan kan ek sien die wonders uit u wet. Ek het u vir vreemdelinge op die aarde, ek is 'n vreemdeling op die aarde, verberg die gebooie nie vir my nie. My siel vergaan van verlange na u verordeninge altyd deur. U dreig die vermeteles as vervloektes wat van u gebooie afdwaal. Wentel smaad en veragting van my af, want u getuienisse het ek bewaar. Al sit vorste en beraadslag teen my, u knegt oordink u insettinge. Ja, u getuienisse is vir my verlustiging, my raadsmanne. Dalet, my siel kleef aan die stof, maak my lewend na u woord, my weë het ek vertel. U het my verhoor, leer my u insettinge, laat die weg van u bevele, laat ek het verstaan, dat ek u wonders kan oordink. My siel drup weg van kommer, rig my op u woord, verwyder van my die weg van leuns, en verleen my genadiglik u wet. Ek het die weg van waarheid verkies, u verordeninge het ek voor my gestel. Ek kleef u getuienisse aan, o Here, maak my nie beskaamd nie. Ek sal op u weg van gebooie wandel, want u verruim my hart. My boetie en sussie, gaan wandel in hierdie kosbare besitting. Gaan soek die Here, vra vir die Here, Here, wat is u wil vir my? Here, is ek in die regte werksposisie? Here, is ek, wanneer ek nou nog ongetroud is, Here, gee dat ek nie die verkeerde persoon sal kies om mee te getroud te wees nie. Ek sal vir julle sê, dis moeilik om met die regte persoon getroud te wees, want julle moet mekaar skaaf, want julle kom uit twee verskillende wêrelde. Maar wanneer jy met die verkeerde persoon getroud is, en baie mense is dalk, dan is dit moeilik. Maar kan daardie persoon verander? Verseker. Hoe? Deur jou gebed. Moenie opgee nie. Moenie moed verloor nie. Hou aan bid vir jou geliefdes. Glo en vertrou dat die Here vir hulle gaan deurkom. Halleluja. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, dankie dat ek vandag my kosbaarste besitting kan vashou. Here, dankie dat ek in U woord kan wandel. Dankie Here dat U woord vir my 'n absolute weg is, 'n wil waarom ek moet wandel, die waarheid wat my net rig elke dag. Here, baie dankie dat ek vir ander kan vertel. Hierdie is jou kosbaarste besitting. Moenie dit nalat om dit te lees of dit te op elke dag net daardeur te blaai en die Here te soek en te vra, Here, ek het 'n antwoord nodig, gee vir my vandag 'n antwoord. En ek beloof jou, my boetie en sussie, daar's 'n antwoord vir jou. Dankie Abba dat U vir ons antwoord deur die woord. En dankie dat ons daarin kan wandel. Dankie dat dit ons versterk in ons menswees. Ons loof U, ons prys U, ons eer U groot en heilige naam. Amen en amen.